Garden World langs Beyers Naudé in Muldersdrift is seker die voorste tuinbousentrum in die land. En vandag staan JJ van Rensburg en sy span weer reg met allerlei wenke en nog produkte. Goeiemôre julle. Ek is JJ van Rensburg, tuinboukundige by Garden World. Vandag gesels ons 'n bietjie oor groente en wat kan ons doen om ons groente lekker smaaklik en gesond te kry. So kom ons kyk bietjie heel eers van alles. Ons weet groente het baie peste en plaae. Mense wil nie altyd groente kweek nie, want hulle sê altyd daar is net te veel insekte wat jou groente aanval. Maar onthou, as jy ietsie gebruik soos byvoorbeeld jou service wat ek hier so in 'n konsentraat het en in 'n RTU, 'n ready to use, kyk na die weerhoudingsperiodes. Dis tussen 2 dae en 21 dae. So, dis eintlik 'n baie goeie, baie vinnig uitwerkende produk wat 'n mens op jou groentes kan gebruik. Sou 'n mens eerder die organiese behandeling wil gebruik, kan 'n mens baie maklik kyk na die Organicide Plus en die Pikanta. Nou die Pikanta is die kleefmiddel. Hy word saam met die Organicide Plus bygemeng. Onthou, Organicide Plus het 'n wye spektrum insekte wat hy doodmaak. Hy doen jou vretende insekte, hy doen jou suigende insekte, jou wurms, jou kewers, jou plantluise. As jy kyk na mure, termiete, daai groot CMR beetles, daai groot kewers, swart en geel kewers, hy maak hulle ook dood. So dis heeltemal 'n organiese opsie wat 'n mens baie veilig op jou groente kan gebruik. Ja, groentes kry wel fungusse en hier het ons Odeon en Odeon is 'n baie breë spektrum fungusdoder. Veral as dit kom by jou blaarfungusse en jou wortelfungusse wat 'n mens op jou groentes kry. So as jy jou verskillende blaarvlekke kry, jou poeieragtige meeldous, jou verskillende wortelvrotte, Odeon sal dit baie goed kan behandel. Onthou net, dan moet jy net jou behandeling aanpas of jy moet die blare spuit of jy moet dit fisies by die plante in water. Nou wil ons weet, waarmee kan ons ons groente voer om die beste groei uit hulle uit te kry? Want groente groei vinnig. Maar onthou, as jy hulle nie gaan voer nie, gaan jy niks hê om hom mee te laat groei nie. So, Multi Booster is 'n baie goeie sintetiese produk om te gebruik. Hy bevat al jou makroelemente en hy bevat magnesium en van jou spoorelemente. So magnesium is baie belangrik vir vrugontwikkeling, maar ook vir fotosintese. Baie goed, 30 gram per vierkante meter, een keer elke 2 tot 3 weke, of jy kan hom met water oplos en jou plante eenvoudig met hom nat maak. Baie goeie produk om te gebruik. Go Organic is natuurlik 'n seevoëlmis. So dis 'n tipe van 'n guano. En guano bevat natuurlik baie van jou makroelemente, jou mikroelemente en ook kalsium is ook baie belangrik. En dit help weer met die selle om jou selle lekker sterk te maak. So hom kan jy oplos met water en jou plante fisies daarmee nat maak. Jou multi-booster kan jy droog om hom gooi en dan in water, of jy kan hom eers met water oplos en so kan jy jou plante voer en onthou net, hoe meer gereeld jy voer, hoe beter gaan jou plante groei. So hou maar aan daarmee. Weet jy, vrugtebome is een van daai onderwerpe wat so gegroei het in die laaste ruk. Almal wil deesdae hulle eie vrugte kweek. Maar wat gaan ons doen om ons vrugte gesond te kweek? Om vir ons daai lekker vars supermarkkwaliteit by ons huis te gee. Heel eers van alles, sitrus. Ons almal weet al die probleme met sitrus. Hy kry net maar net baie siektes, maar as jy hom reg behandel, dan weet jy jy gaan nie daai probleme hê nie. Nou wanneer jou vrugte in blom is, nou wanneer jou sitrus in blom is, is die regte tyd om te begin behandel. Dan vir die van julle wat julle eie steggies wil kweek, julle eie vrugteboom wil kweek. Hierso is dan die verskillende wortelhormoonpoeiers wat 'n mens kry. Onthou, jou hormoonpoeiers forceer vinnige wortelontwikkeling. So as jy jou eie steggies wil maak, ons almal hou ons van ons eie plante te kweek. Kyk uit vir die wortelhormoonpoeier, die root nommer 1, 2 en 3. Nommer 1 is vir sagte hout, 2 is vir medium hout en 3 is vir harde hout. Lekker tuin maak. Garden World het alles wat jy wil hê en soveel meer. Besoek hulle gerus.